Die krag van God val nou op hom in Jesus naam. Die krag van God. Die dag toe ek bekeer het, hierso, ek het net hier gekom, tjom, ek was rou satanis. Ek het nou eers gewonder, wanneer gaan ek tronk toe as hulle my vang vir die karre en vir die guns. Hier was nie 'n stoep hier nie, tjom. Hier was sulke klippe hier binne gepak en ons het hier gesit. Toe was ou Dylan Wilson nog hier, ou Philip was nog hier. En Roy sê toe, jy maak 'n botteltjie bymekaar. Skryf jou sondes daar neer. Want ek kom uit 'n verskriklike tradisionele kerk uit, tjom. Ek was 'n tradisionele ou. As ek 'n kar steel, het ek dit gedoen met 'n das aan. Verstaan? So alles was tradisioneel. En ons besluit toe ons gaan onder daar na die rivier toe en ons gaan nou vir ons elkeen 'n gat grou en dan begrawe jy nou jou sonde. En dit is as 'n simbool gebruik. Dit is 'n manifestasie dat jy los die ou agter en jy staan op en jy's nuut. Nou staan en bid, som ek is paranoid, bra. Ek weet nie wat gaan hier bid 'n ou hier in 'n taal. Ek nog, dit is die taal wat hulle praat hier. Twee wit mense, washarabada baba. Ek sê, ek verstaan nie wat jy nou vir my sê nie. Som help jy praat, maar ek het kyk vir my neerskryf, verstaan? Can you translate, sir? En ewe skielik slat die ou langs my neer. Jy weet wanneer jy onder die salwing bid en als val daar ou net die tjom en ek sê, jy! En ek is hierdie een. Roy sê, nee, kom hier so. Hy sê, tjom, ek weet nie mooi vir. Hy sê, kom hier, ek sê, tjom, julle los vir my uit. Nou is dit 'n paar groot seuns, man is regbediening. Maar Roy sou my neersit daai tyd. Nie meer nou nie. Hy sê, kom ons bid net. Ek sê, okay, Roy, nou wat gebeur? Ek was so honger. Net om te ontslaaf van raak van dit wat binne my in die gang is. Dit was lelik, boys. Dit was rou, tjom. Hy sê, nee, wat gebeur is die volgende. Jy gee jou hart vir die Here. Jy slat hier neer. Jy gaan vir 'n oomblik op hemel toe. Dan kom jy weer terug. En al wat ek ons is reg, vat my nou, laat ek gaan. Laat ek gaan, laat ek gaan. So dit is 'n recap. Ons los wat agter? Ons los wat agter? En ons staan op as wat? 'n Nuwe mens. En wanneer jy dit voor getuies doen, moet jy besef dat daar gaan ouens wees wat jou gaan accountable hou vir die besluit wat jy gemaak het. Dis moeilik. Dis nie te sê jy word gedoop en jy gaan nie weer sonde doen nie. Rolfie, jy gaan nou eers gou vir ons 'n lekker musiek speel dat ons die mense bedien. Is dit reg met jou? Staan die ouens wat doop staan vir my daar? Jy lê jou ou lewe neer. Te veel van julle hou al te lank vas in die ou lewe. Is tyd vir 'n nuwe lewe. Kom ons maak ons oë toe gou. Vader, U Gees alleen kan oortuig. U Gees alleen kan werk, Here, hierso. Ons is 'n broken vessel. Al glo jy nog nie, jy kan behoort. As jy sukkel, ons is hier. Ons is hier vir elkeen van julle. Julle het gesien gisteraand, nou die aand, hoeveel mense hier was nie gedoop met die Heilige Gees nie. Net hier, op 'n plek, tjom, hier is nie eens 'n aircon nie. Ek het so gesweet, dit het gelyk ek huil. Ek dink dit was 12 mense daar, as ek dit nie mis het, was dit meer? Het ewe skielik toe bid almal in tale. Mense wat nog nooit in tale kon bid nie, bid in tale. En God se Gees het oorgevat. Ek gaan nou 'n uitnodiging maak. En ons wil net bietjie julle bedien. So, maak toe jou oë en jy gaan jou hand opsteek. Vader, nee, bly stil. Here, ons bid nou dat op hierdie oomblik U Heilige Gees, Here, die werk sal doen. Daar's mense wat hier sit met seer. Daar's mense wat hier sit wat sukkel. Daar's mense wat hierso sit met nog bietjie dingetjies binne in hulle. Vader, enige demoniese magte Kom spreek ons nou aan in die naam Jesus Christus. Onder my stem is die autoriteit van Jesus Christus. En ons eer U daarvoor, Vader. Enigiemand wat bediening nodig het, steek vir my op jou hand asseblief. Enigiemand, julle is perfek. Andre, jy kan vir my vorentoe kom. Steek vir my op jou hande, Rolfie. Enige iets wat jou terug in jou lewe, gaan jy nou net neerlê. Jy weet waarmee jy sukkel. Jy weet waarvan jy swaar kry. Jy weet hoe moeilik dit is. Jy weet dis nie lekker nie. Daai woede binne in jou wat so lank opbou. Die probleem is van woede wat so lank opbou, as hy uitbars, dan kom maar 'n lelike dingetjie uit. OK. Sê Vader, ek bely agressie. Ek bely dat U die seun van God is en U maak vry. Op hierdie oomblik, Vader, gebruik my. Maak my vry, maak my heel, maak my nuut. In Jesus naam. Amen. Vader, in Jesus naam, kom ons nou teen elke mag van die vyand. Ons roep die bloed van Jesus op hom. Ons roep die bloed van Jesus, Here. Die bloed van Jesus. Ons roep die bloed van Jesus, Here. Ja, sy. Moet nie fight nie, choma. Moet dit nie beklei nie. Is al wat ek vra, laat hy werk. Het rabasheta kata poroshate. Anda rababashete. Oroto boshete. Heilige Gees, as dit U is, openbaar Uself. Duiwel, as dit jy is, openbaar jouself in Jesus naam. Or, as hy. As hy. Wat is jou naam? Wat is jou naam? Wat is jou naam? Aha. Maar jy het geen krag meer oor hoef nie. Uit in Jesus naam! Vader, in Jesus naam. Die bloed van Jesus. Die bloed van Jesus. Dankie, Here Jesus. U raak hom nou aan op hierdie oomblik. Staan vir my vorentoe, John, want hierdie dingetjie moet uit. Vader, in Jesus naam, hierdie agressie. Sê ek bely agressie, Here. Ek bely agressie, Here. Vader, in Jesus naam, kan jy in tale bid jy? Ek het nog nooit nie. Het jy nog nooit nie? Wil net seker maak ons is besig met die regte ding. Bid vir my dat ek hoor wat jy sê. Here, kom doen my. Here, kom asseblief. Vader, enige demoniese magte. Here, kom enige demoniese magte. Het geen meer reg oor my nie. Het geen meer reg oor my nie. Net die Heilige Gees. Net die Heilige Gees. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. Vader, dankie Here dat ons na hom kan bid. Die bloed van Jesus is op hom. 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 Dankie Here Jesus. Kom. Wat jy fight nie my sommer. Julle manne gaan moet van pop as 'n groot een nie. Nie bang wees nie. Here, roep U. Nee, ek bid Papa. Jy is nou by my. Vader, ons eer U. Ons sê vir U dankie. Mag die krag van God nou op hom val. Die krag van God nou op hom val. Die krag van God val nou op hom in Jesus naam. Die krag van God. Dankie Here. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Sit hom net neer. Sit hom net neer. Vader, doop haar nou met vuur in Jesus naam. Met vuur in Jesus naam. Met vuur. En kom terug. Moet nie fight nie, Vader. Laat die krag nou op haar val. Die krag kom nou op haar neer. Die krag kom nou op haar neer. Daar is iemand agter jou, hoor, moenie worry nie. In Jesus naam bid. Bid. Die krag van God is op haar. Die krag van God is op haar. Die krag van God is op haar. Jy, seentjie, solar panel. Maak jy seker jy is soos 'n sonpaneel. Wanneer die krag van God op jou is, dat dit kan uitkom in Jesus naam. Het jy my? Vader, jy kan in tale bid? Ja. Agstraal, hè? Nee? Nee, ek kom voor dit. O, nee, ek kan nie voor dit. Nie daai vloektale wat jy bid nie. Vader, die krag van God wat vrymaak, wat gesond maak. Die krag van God is nou op hom in Jesus naam. Hierdie enetjie gaan nie enetjie wees. Waar is daai olie, boys? Roan, staan jy net vas, papa? Staan jy net vas? Jy het twee groot manne agter jou nodig. Jy gaan agter my met jy sê, steek jou hand op. Sê ek bely. Bely. Jesus Christus. Jesus Christus is die seun van God. Is die seun van God. Duiwel, Duiwel, jy het geen meer mag oor my nie. jy het geen meer mag. Geen demoniese magte Geen demoniese magte is mag binne my wees nie. binne my wees nie. My tempel My tempel is 'n tempel van die Heilige Gees. tempel van die Heilige In Jesus Christus van Nasaret se naam. Jesus Christus van Nasaret se naam. Vader, ons kom in die naam Jesus. Enige demoniese magte uit in Jesus naam. Dankie die bloed van Jesus. Die bloed van Jesus is op hom. Enige demoniese magte, jy het geen, steek op jou hande. Steek op jou hande in Jesus naam. Here, die krag van God kom nou op hom. Enige duiwel, die uit in Jesus naam. Uit in Jesus naam. Lig op jou hande. Hier gaan ons nie verloor nie, som. Vader, in Jesus naam. Duiwel, openbaar jouself. Openbaar jouself. Wat is jou naam? Wat is jou naam? In Jesus naam beveel ek jou. Wat is jou naam? Wat is jou naam in Jesus naam, sê my? Wat doen jy met Roan? Wat doen jy met hom? O shatabareteka sataraba. O rabataba shataretete. Ons bid vir hier wat by sy oë aangaan. Ons bid vir wat hier by sy oë aangaan. In Jesus naam, u krag kom op hom. U krag kom op hom in Jesus naam. U krag kom op hom in Jesus naam. Tap hom net op sy skouer dat hy weet hy is daar. Maar ja, is iemand agter jou, hoor. Vader, in die naam Jesus Christus, kom ons teen enige magte van die duiwel. Ons spreek dit aan. Sê Here, Here, net U alleen net U alleen in my lewe, in my lewe, in my hart. in my hart. Geen magte van die duiwel Geen magte van die duiwel in my nie, in my nie. net U Gees. Net die Gees. In Jesus naam. In Jesus naam. Vader, in die naam Jesus Christus, hierdie demoniese magte spreek ons aan in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here. Vader, ons kom nou teen elke mag van die Satan en ons sê duiwel, jy het geen meer reg nie. Jy is uit in die naam Jesus Christus. Jy is uit in die naam Jesus Christus. Die bloed van Jesus is op jou. Die bloed van Jesus. Duiwel, jy het geen meer reg op Roan nie. In Jesus naam uit. In Jesus naam uit. Here, U is met hom, Here. In Jesus naam, duiwel. In Jesus naam uit. Vader, U was hom skoon, Here. In Jesus naam, Here. Geen meer magte nie. Geen meer nie, Vader. In Jesus Christus naam. Enige duiwel, as jy daar is, openbaar jouself in Jesus naam. Openbaar jouself in Jesus naam. Openbaar jouself in Jesus naam. O shatabakarete beshete. Hu rabata satarababakasete de. Herete bebeshe. As jy iets moet bid, bid, ek wil hoor. Bid. Bid. O, prys sy naam. Bid. Hou net aan so bid. Dankie Here vir vrymaking. Dankie Here vir vrymaking. Dankie Here vir vrymaking. Hou net so bid. Jy het hom, jy het hom. Kom Tenis, jou slat ek om. Steek jou hand in die lug. Sê ek erken Ek erken Jesus Christus is die seun van God. Seun van God. Jy was in 'n karongeluk gewees? Baie. Baie. Ja. Nou, hoe ry jy, chom? Seker 'n Ford. Ek kan nie onthou nie. Ek kan nie onthou nie. Sê gou vir my, Here, bring gou sy geheue terug in Jesus naam. Wat was die laaste kar waarmee 'n ongeluk was? Dink mooi. Kan jy klere onthou? Saam wie was dit? Jy alleen? Alleen. Vader, ons bid dat hy sy geheue vir hom sal terugbring. Daar waar hy sit met hierdie probleem in sy brein, kom ons nou teen in die naam Jesus. Sê ek erken Ek erken Jesus Christus is die seun van God. die seun van God. Hy is die Here Hy Hy is die Here van my lewe. van my lewe. Hy maak gesond. Hy maak gesond. Deur sy wonde Deur sy wonde het ek genesing gekry. het ek genesing gekry. Moet ek vir jou bid vir vrou ook of nog nie? Kan maar. Kan ons. Vader, ons bid as dit U wil is, stuur vir hom iemand. Hierdie seer binne in jou teen is gaan U nou laat gaan, hoor jy my? Hoor jy my? Ek hoor jou. Dit is vir my baie snaaks dat jy nie kan onthou die kar waarmee jy in 'n ongeluk was nie, maar jy onthou die seer binne in jou. Dit is baie, daar is twee karre ongeluk, maar baie bike ongeluk. Baie baie ongelukke. Waar is jou vorige vrou? Sy het my geskei mos. Is jy kwaad vir haar? Nee, ek hou dit nie teen haar nie, want ek sê werk kry sy bo van skeising. Het jy jouself al vergewe? Nou, ek het niks verkeerd gedoen nie. Het jy nog nooit iets verkeerd gedoen nie? Nooit, nooit, nooit. Rook jy nie skelm nie? Nee. O, jy rook nie skelm nie. O nee, dan is jy reg. Nee, net 'n toets gedoen is al. Lig op jou hande, kom chom. Vader, in Jesus naam, dat U krag nou op hom val. U krag is op hom, Here. Dankie Here dat U raak hom nou aan. U raak hom nou aan, Here. In Jesus naam. Here, van kop tot toon, genees U hom. Ons bid vir sy brein. Ons bid dat alles reg trek, sy ore. Ons bid vir sy oë. Ons bid vir sy geheue. En ons sê vir U dankie Jesus. Dankie Jesus. U krag is op hom. U krag is op hom. U krag is op hom. Dit nie fight nie, my chomma. Kom. God wil jou vrymaak, hoor jy my? Nie bang wees nie, Nee, teenoor. ek is nie bang nie. Vir ou op 'n 60-jarige ouderdom is nog steeds 'n nuwe begin. Sien jy? Ja. Vader, U krag kom op hom. Ushatarabakate shetelebe. U krag is op hom. U krag is op hom, Here. Enige duiwelse magte in sy lewe, jy het geen meer reg oor teen sy lewe nie. Jy wat hom terughou, ons verbied jou in Jesus naam. In Jesus naam verbied ons jou. In Jesus naam verbied ons jou. In Jesus naam verbied ons jou. En moenie waar nie, hulle is daar sommer. Hulle sal vir jou kry, my pel. Hulle sal vir jou vang. OK, hoor jy my? Ja. Ons is nog nie klaar met jou nie, som. Jy's verniet. Enige demoniese magte, in die naam Jesus Christus spreek ons jou aan. Uit in Jesus naam. Jesus naam, Here. Ons kom teen dit. Want lyk hy lê op die beach in Jesus naam. Ons eer U Vader. U raak hom net aan. Dankie Here. Haal my olie. Kry my 10 liter. Kry my 10 liter. Jy gaan aan jouself vergewe en jy gaan aanvaar dat daar 'n roeping op jou lewe is wat min mense het. En elke keer wat jy aangaan en sê daar's niks goeds vir jou nie, daar's niks goed van nie, word dit terughou bietjie, bietjie, bietjie langer. Hoe vinniger jy vrykom, hoe vinniger kan jy uitkom. Gaan nie oor uitkom hier nie. Gaan oor uitkom dat jy kan gaan doen wat jy supposed is om te doen. Ek is baie lief vir jou, my chom. En ek gee om en ek sal vir jou jag tot die uithoeke van hierdie aarde. Om seker te maak jy besef, jy beteken iets. Om seker te maak jy besef daar is 'n plan vir jou. Om seker te maak jy moet weet. Jy het altyd vir my gesê, Visser, ek het hierdie tipe pille nodig om normaal te wees. God se gees genees jou nou op hierdie oomblik. Dankie liewe Here. U raak hom aan op hierdie oomblik. Die krag van God is op hom. Die krag van God val nou op hom neer. U vuur, Here Jesus. Here, sy rug trek reg. Here, sy kop trek reg. Enige wat ook al se wanbalans daar is, U trek hom nou reg in Jesus naam. Dis fyn. Dis fyn. Dis fyn. Sê ek bely. Ek bely. Jesus Christus Jesus Christus, is die seun van God. die seun van Hy is gekruisig, Hy is gekruisig. hy het opgestaan Hy het opgestaan en hy sit aan die regterhand van God. en hy sit aan die regterhand van God. Vul my met die Heilige Gees. Vul my met die Heilige Gees. Vader, enige magte van die duiwel in Jesus naam. Uit in Jesus naam. Uit in Jesus naam. Uit in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here vir u goedheid. U guns op sy lewe. Mag hy wanneer hy hier opstaan, besef hy is 'n nuwe skepsel. Here, ek spreek oor hom vryheid. Sy rug trek nou reg in Jesus naam. In Jesus naam. Dis weer jy. Kom ons seun. Ek is lief vir jou. Al verbid ons. Net om seker te maak dat daar niks meer is. Het jy nou die aand tale gebid? Jy is daar. Okay. Goed, ons bid weer vir jou. Vader, dankie. Alwaarvoor ek vir jou bid is 'n onblusbare vuur. Dat die bonatuurlik natuurlik sal raak vir jou. Dat jy sal beweeg, daar waar daai voetsole trap. Mense sal sê, hier's iets hier wat ek nie ken nie. Maar ek wil hom ken. Het jy my? Prys jou naam. Vader, u vuur is op hom. U krag is op hom in Jesus naam. U krag is op hom. Vader, die vuur wat onblusbaar is, wat net U alleen kan gee, is op hom in Jesus naam. Dankie Here my God. O rabasheta rabakatapa. Volgende. Hier gaan ek iemand wat lê maar onder salwing, nie salwing nie. Welding, né? En maintenance, né? Gaan nou, hoe sê jy as iets by is, jy het 'n tydelike ding wees. Tydelike ding. Dit gaan vir jou deure oopmaak dat jy by plekke inbeweeg waar mense met geld nie eens kan inbeweeg nie. Dit gaan vir jou deure oopmaak. Jy gaan in kringe beweeg wat mense staan en sê, die ding dra dan 'n welding helmet, ek dra R50,000 se suit, hoe kom hy daarin? Want die een in jou, maar jy kom nou los, hoor jy vir my? Jy wil jou seun sien? Ons fight vir dit. Jy wil 'n goeie voorbeeld wees? Ons fight vir dit. Né? Amen. Hande op. Here, U rus hom toe. U maak hom vry en U raak hom aan in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. O sharabatakete. Dit kan nie klaar wees nie, nee. Next lady for a shave. Vir jou sit ek neer, som nie soos nou die dag nie. Geboelie op skool, is ek reg? Ek verstaan nie jou boelie ou ding soos jy nie. Ek sou nie. Ek sou te bang wees. Ek sou te bang wees. Hoor wat ek jou sê. Jy los ons die 15de Januarie. En die grootste fout wat jy in jou lewe gaan maak, is as jy los wat jy geleer het. Moeilik, is baie, baie moeilik. Vir iemand soos Talisha, is baie moeilik. Ek bedoel dit, sy is moeilik. Al wat ek wil hê jy moet besef is, gaan aan met jou studies. En doen wat God jou vir geroep het. Jy's baie goed met jou hande, great. Maar hierdie hande is gemaak om siekes aan te raak, dat hulle gesond word. Daardie lippe is om te spreek, so sê die Here. Wat sê ek altyd vir jou? Jou roeping is belangriker as wat? Jou reputasie. Hou jouself skoon, hou jouself by God, want jou roeping is belangriker as jou reputasie. En die vyand gaan jou in jou gemak hou, sodat hy van jou kan steel dit wat hy vir jou beplan. Weereens sê ek, die saad van die woord bring na vore die vrug van die Gees. Bewysstukke. Ek wil nie hoor jy's 'n Christen, ek wil dit sien. Vader, U salf hom nou. U salf hom met krag. U salf hom met vuur. Ek is so lief vir jou. Ek is regtig lief vir jou. U salf hom met vuur. En niks. Hier is die woord. Dit wat 'n mens sê, dit wat 'n mens sê, kan nie kanselleer wat God geroep het nie. Het jy my? Dit wat 'n mens sê, kan nie kanselleer wat God geroep het nie. Vader, u vuur is nou op hom. U vuur is nou op hom, Here. U vuur is op hom. U vuur is op hom, Here. U bloed is op hom. Die Vader, U is op hom in Jesus naam. Dankie, Here. Ons roep oor hom vuur in Jesus naam. In Jesus naam. Ooh, prys sy heilige naam. Dankie, liewe Here. Nog iemand? Nou die aand toe ek met jou praat en ons dryf 'n duiwel uit. Toe vra ek vir daai duiwel wat is sy naam? Kon jy so iets onthou of nie? Kan nie onthou nie. Sy vir my sy naam is Hada. Verstaan jy? Of so Hadida. Hulle is nogal so irriterend soos daai voëls ook. Maar ek wil hê jy moet besef ek ken 'n naam bo elke naam. Daar kan wat se naam wees. As jy die naam Jesus ken. Sê Tata Hasie. Maar hier is die ander ding. Wanneer 'n duiwel uit jou uitgedryf word, gaan hy na dor en droë en leë plekke toe en hy kom terug en hy vind dat hierdie huis is leeg. Weet jy wat gebeur? Met hoeveel? 7 wat erger is as hy. Hoe gaan jy hierdie huis van jou bewaar? Behalwe dit, wat gaan jy vir jouself in plek sit sodat dit gebeur? Bybel, bid en worship, getuig, die samekomste bywoon, hierdie wat ons nou doen, en kerk. Het ek gesê samekomste en gee vir God jou tiende, jou tyd, beste van alles jou lewe. Sê ek erken. Harder, ek erken. Jesus Christus van Nasaret is die Seun van God. Hy het gesterf, hy het opgestaan, staan aan die regterhand van God. Hande in die lug. Vader, enige demoniese magte wat nog hierso by Hein is, openbaar jouself in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Die bloed van Jesus is op hom. Die bloed van Jesus is op hom. Die bloed van Jesus is op hom. Lig hom op. Lig, kom. Hy moet nog op. Ons is amper daar. Ons is amper daar. Hoor jy my? Hoe voel jy? Wou daar iets uitkom of nie? Nee. Dit is leeg nou. Nou bid ons die vuur van God oor jou. Het jy my? Bybel lees? Bid. Sal iets wil praat, sê jy vir my. Ek beveel enige duiwelse magte, openbaar jouself aan my nou in Jesus Christus van Nasaret se naam. In Jesus naam. O shatarabakate shetelebe. Orotoba. Vader, hy is vry. Hou hom nou vry in Jesus naam. In Jesus naam. Die vuur van God val op hom neer. Die heerlikheid van God val op hom neer in Jesus naam. In Jesus naam. Dankie sommer. Volgende. Since day one is. Since day one is. Okay. Ons Jaco het sy ma verloor. En net soos wat hy sy ma verloor het, kan ek en jy enige tyd ons eie lewe verloor. Amen. En ek is son wil jou eendag in die hemel sien. Amen. Weet jy is op pad? Maar ek is son wil eendag sien dat jy jou roeping vind en weet waarvoor dit is. Dit nou voel baie erg. Jy doen goed tussen boemelaars, want jy het langs aan my gebly en ek het niks gehad nie. En ek spreek oor jou voorsiening, vreugde en vrede en salwing en vuur. Los nou dit wat jou terughou son. Ek wil nie klap op die kamera nie. Want ek skuld ek jou al een weer? Nog nie. Steek op jou hande. Sê ek erken. Ek erken. Jesus Christus. Jesus Christus. Seun van God. Is die Seun van God. Hier is die volgende ene. Sê Here. Here. Hier is ek. Here, hier is ek. Stuur my. Stuur my. Vader, Alle krag van God, u heerlikheid, u salwing, u vuur, Dankie Jesus. u gawes, dit van genesing, dit van profesie, wat ook al dit mag wees. Ons bid soos vanoggend, maak oop die hemelse sluise in Jesus naam. Dankie Vader. Amen. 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 Jy. Hou op by mense soek wat jy net by God kan kry. Het jy my? Niemand wat hier sit kan vir jou gee dit wat hy vir jou kan gee nie. Niks wat iemand vir jou hier kan sê gaan vir jou beteken soos dit wat hy vir jou sê nie. Jy het 'n storie om te vertel en is nou tyd om te laat gaan sodat die wêreld jou storie kan hoor. Andrie, raak nou ernstig. Ons kan nie heeltyd vir almal hier sobat en smeek om erns is nou jou tyd. Leer nou of kry seer later. Het jy my? Vader, open haar oë, laat sy net sien wat U vir haar het. Maak haar ore toe vir dit wat negatief is. Paulus sê ons, we live by faith, not by sight. Leer haar om te sien dit wat U doen en nie wat rondom haar aangaan nie. Ons bid nou die vuur van God oor haar. Ons roep U aan, Here Jesus. Die vuur is op haar. Die Gees van God is op haar. U is in beheer in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here. Vader, ons eer U vir U Gees wat beweeg het. Dis waaroor dit gaan. En mag elke woord wat by elkeen gestop het, mag dit hulle net nader aan U bring. In Jesus Christus naam. Amen.